Op Good Morning Angels op Jacaranda FM ontmoet ons vandaag die Williams gesin van Rustenburg. Nou, dit is ma Hester, pa Brandon en die sissies Christy en Veronica. Hulle 16-jarige seun is verlede maand oorlede aan beenkanker nadat hy 1 jaar gelede gediagnoseer is. Vir hierdie gesin is die verlies baie groot natuurlijk, maar een vriendin van die gesin, Christelle de Wet, het vir ons geskryf en gevra of ons dit nie so bietjie makliker dalk vir hulle kan maak om te kom oor die dood van Brandon nie. Nou, vanoggend by ons in die atelier is die Williams gesin. Baie welkom hier by ons. Vertel vir ons een bietjie meer van Brandon, vir al die afgelope paar maande, dit kon nie makkelijk gewees het nie. Ja, dit was redelijk rof gewees, en so op en af en goed en... Financieel was het maar een probleem geweest, want die kostes en goed was ontzaglik baie geweest en so. Maar ek is net blij, ons het die laatste jaar daarom saam met hom gehad en goeders. En die ergste was vir my die feit dat ons denk altyd ons het genoeg tyd in die toekomst en goeders. En ek het maar gedink, daar gaan ander tyd wees. Ek gaan tyd saam met my gesin en my seun kon hê. En dan besef jy te laat wanneer jy nie meer kan aangaan nie. Maar ek is bly oor die laaste jaar. Ek en hy het verskriklik na mekaar geraak en goeders en baie dinge. En ek dink sy ma ook, sy baie tyd by die huis saam het toch spandeer en goeders. Die laaste tyd en goed wat ons alles vir hom moes begin doen, want hy kon nie meer loop nie. So hy was meeste van die tyd in die bed gewees en so. Ons moes basis alles vir hom doen en goed. Ek dink dit het hom ook aan die einde maar verskriklik frustreer, want hy kon niks meer doen nie. En dit was nie meer vir hom lekker gewees nie. Ja. Nou, by Good Morning Angels probeer ons dinge so 'n bietjie makliker maak. Ons weet ons kan nie vir julle gee wat julle regtig wil hê nie, en dis julle kind terug. Maar ons probeer dit so 'n bietjie makliker maak en ons is so gelukkig om baie goeie vriende te hê. Nou, ons borge van Jacaranda Day, wat toe dan nie kon gebeur nie, is Spar. Hulle het al baie kere vir ons gehelp op Good Morning Angels. En Spar het vir ons laat weet, hulle wil vir julle gesin vir die volgende jaar R2,500 'n maand se vouchers gee vir kruideniersware en goeders wat julle kan by die Spar koop. So, dit is so in totaal R30,000 op kruideniersware wat julle daarom nou nie hoef oor te bekommer vir die volgende jaar nie, want ek weet daar is ander gate wat moet toegestop word. So, Spar wil dit graag vir julle doen. Yes, dis wonderlik. Ja. En dan vir ons Good Morning Angels fonds af, weet ons dat jy moes redelik skuld aangaan om al die rekeninge te betaal en dinge gemaklik te maak vir julle seun Brandon. En ons wil graag van die Good Morning Angels fonds af julle R20,000 gee om dit te kan, daarom net so 'n bietjie te help daarmee. Baie, baie, baie dankie. Dis regtig ongelooflik. Maar dan was daar nog iets. Ja. Wat het Brandon gesê, waantoe wil hy vir julle vat? Graag, as hy nou gesond was, waar hy julle nou spesifieke konserte gevat het. Sy twee sissies vir wie hy so lief is. Well, hulle is Justin Bieber, mal. Bieber. Regtig, is dit wat hy gesê het? Ja. Want wat ek hier het, nee. Omdat julle boetie gesê het, as hy sou kon, sou hy dit die graagste vir sy twee sissies wou doen. Is om julle Justin Bieber toe te vat, hier is julle kaartjies. Vir mama, papa en vir al twee sissies. So ons wil graag hê, julle moet as 'n gesin na daai konsert toe gaan, want dit is wat julle boetie wou gehad het, julle moet doen. Want hy sê, daar was nie geld vir kaartjies koop nie, alles het na hom toe gegaan en nou is het weer julle beurt. Baie, baie dankie vir julle allemaal. Dit is regtig wonderlik en vir allemaal wat betrokke is en bygedraai het. Die laaste jaar het ons oor net oopgemaak, ook vir mens dink, mense gee nie meer om oor mekaar en goed nie, maar dis regtig ongelooflik hoe baie bystand en hulp ons kry van oorals af en die mees onverwagte plekke. En ek dink julle is die laastes wat nou ook bydra maak en 'n groot bydra maak. Daar is baie engele daar buiten. Waardeer het baie en ja, van allemaal van hulle ook. Wat bydra en van Spar af en allemaal, dankie. Dis ons groot plesier. Baie, baie dankie. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.